môre. Ja. Maar ek dink nie Fransjo gaan vir jou dieselfde inligting as ek kan gee nie. Okay. So ek het gedink, dit goed gedink om so 'n bietjie jou kennis te stimuleer met die oog op Sauvignon Blanc dag. En te kyk wat weet jy van Sauvignon Blanc? Absoluut niks. Maar ek leer graag. Party van die vragies is maklik. Okay, nee, Okay, goed. ons begin met die maklikste vragie. Wat se kleur is Sauvignon Blanc? Ek gaan met wit. Mooi. Ja, sorry. Nou, ja. Watter deel van die woord dink jy beteken wit? Dit is die blank. Die blank deel. Sauvignon beteken savage of wild. O. So dis 'n wille wit. 'n wille wit. Dis interessant. Dan, watter land dink jy kom Sauvignon Blanc oorspronklik vandaan? Ek gaan nou maar seker raai Frankryk as ek nou dink aan die blank en hoe hulle dit spel. Ja, jy moet net jou instink volg. Nee? Vat hom soos 'n wyn wat jy ruik. Hoe is dit? Dink net so ligtelik en dan kom jy eintlik op die regte antwoorde uit. Ek is Dit bly. kom van die Loire en Bordeaux valleie van Frankryk af. Nou, hoeveel jaar terug dink jy was die eerste rekord van Sauvignon Blanc in Frankryk gemaak? Man, ek Wat 'n wille wit raai. 400 jaar? Amper. Ja. 500 jaar. Dis so naby, jy sien. Dis een van die oudste druiwe in die wêreld, selfs ouer as 'n baie bekende rooi wyn wat jy behoort te ken met die naam Cabernet Sauvignon. Nou, hoekom dink jy klink die name Cabernet Sauvignon en Sauvignon Blanc so baie dieselfde? Dink jy daar's dalk 'n ooreenkoms? Wel, ek dink want ek gebruik hulle nie die Cabernet Sauvignon ook van die wit druiwe nie, dieselfde druiwe wat hulle gebruik vir die. Dan, Jy Jennifer, sien. ek is baie beïndruk. So, hulle het, ek gaan jou nou sê, Sauvignon Blanc met Cabernet Franc gemeng in die 18de eeu. Toe kry hulle Cabernet Sauvignon, wat een van die swaarste rooi wyne is wat jy kry. Dis lekker En dit rooi wyn. kom eintlik dan nou uit 'n wit druif en 'n ligte rooi druif wat hulle gemeng het. Dis interessant. Ja. Dan, kom ons vra vir jou so, wat dink jy is die beste kos om te eet saam met Sauvignon Blanc? Maar ek gaan enige seekos, enigiets, moet ek weer spesifiek Wat eet mens wees? met stokkies? Sushi? Sushi. Ja. Oh. Hulle sê dis die heel beste ding om te paar saam met Sauvignon Blanc. Ai. En raak Sauvignon Blanc slegter of beter met ouderdom? Beter? Nee. Nee. Dis jou eerste verkeerde antwoord. So waar rooi wyne Lekkerder beter word, soos wat hulle ouer word, raak Sauvignon Blanc slegter soos wat hulle ouer word. Wel, meeste van dit. Hulle sê hoe varser jy hom kan drink, hoe beter. Veral as jy daai tipiese kruierige, souterige aspersie grassmaak van dit lekker wil proe, dan kan jy hom lekker jonk drink. Jy hoef nie 6 jaar te wag voordat hy lekker proe nie. Maar dis interessant. So dis nou nie een van daai bottels wat jy gaan koop en in 'n kelder gaan bære vir jare nie. Nee. Jy moet hom Dan maar gaan hy drink. nie meer so lekker raak nie. Okay, nee, goed. Dan Sauvignon Blanc, nê, is die derde mees geplante witwyndruif in Suid-Afrika en die mees gedrinke wynvariëteit in Suid-Afrika. Regtig? Raai hoeveel bottels Sauvignon Blanc word jaarliks deur Suid-Afrikaners verorber? O, krisis. 800 000? Jaarliks. Ek is 24 miljoen Moenie bottels. ek verskat hoe baie Suid-Afrikaners drink. Nou, ek kon nou nie 'n wynproe met jou doen vandag nie, maar ek het dit goed gedink om vir jou botteltjie te bring. Want dit is een van my gunsteling wyne en dan kan jy hom vanaand oor 'n ou skemerkelkie gebruik. Yes, oulik, Hoor. baie dankie. Geniet dit. Oh, kyk nou, dis hoe jy dag met afskop. Nou is ek sommer gelukkig, hoor. Dankie, Swaan. Dis 'n groot plesier. Kom ons kyk bietjie na ons gaste.